Goeiedag, welkom by Jalleberg gemeente. Ons visie is, ons lewe met 'n passie vir God en 'n hart vir mense in 'n wêreld in nood. Ons waardes is gasvryheid, leerbaarheid, deernis en vertroue. Geniet vandag se erediens saam met ons. Goeiedag, baie welkom by Jalleberg gemeente se huiskerk. My naam is Daniel Kinderdie. Ons is besig met ons reeks Back to Basics. Ons sal gesels oor bekering, oor lewe en dood, oor die pyn van geweld. En volgende week se tema gaan oor wanneer my beursie en geloof mekaar nie vind nie. Dis ook baie welkom die huiskerk vra te gaan aflaai, ook op ons webwerf te gaan kyk na ons YouTube playlist vir liedere, ook te gaan kyk na die uitreik getuienis ook as deel van hierdie huiskerk video. Kom ons raak stil voor die Here en bid saam. Here, baie dankie vir die voorreg om vandag saam as gelowiges ook U naam groot te maak. Dankie dat ons kan glo. Dankie dat U aarde toe gekom het spesiaal vir ons en dat U ons leidsman, ons middelaar is, Here. Dankie dat ons ook weet U is altyd by ons teenwoordig. Ook vandag as ons saam ook U naam groot maak. Here, seën hierdie erediens en mag ons ook vir ander mense seën. Amen. Ons tema vandag is die uniekheid van Jesus Christus. Alle paaie lei nie na die hemel nie. Ek het gelees dat sommige geleerdes sê daar is omtrent so 4300 plus godsdienste in die wêreld. Natuurlik die grootste godsdienste is die Christelike geloof, Islam, Hindoeïsme, Boeddhisme. En daar is ook 'n organisasie Parlement van Wêreldgodsdienste. Hulle hou so elke paar jaar in 'n wêreldstad hou hulle 'n konferensie. In 1999 is hierdie konferensie gehou in Kaapstad. En ek was bevoorreg om met een van die joernaliste wat by die konferensie was te kon gesels. Hierdie joernalis het in detail vertel van die verskillende godsdienste wat hulle gesê het, wat hulle bespreek het. Toe ek so na luister, toe besef ek maar 'n mens word gekonfronteer met verskillende geloof, verskillende godsdienste. En die vraag is, wat maak die Christelike geloof uniek? Wat is die kern van wat ek en jy glo? Kom ons kyk wat sê die Bybel hieroor. Kom ons lees saam Johannes 14 vers 1 tot 6. Jy moet nie ontsteld wees nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het, ek gaan of julle 'n plek gereed te maak nie. En as ek gegaan het of julle 'n plek gereed te maak, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. En julle ken die weg na die plek waarin ek gaan. Thomas sê toe vir hom, Here, ons weet nie waarin U gaan nie. Hoe kan ons dan die weg daarin ken? Jesus het vir hom gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. Dis die woord van die Here. Ons lees hier so in vers 1 van Johannes 14, julle moet nie ontsteld wees nie, glo in God, glo ook in my. Nou, die disippels was ontsteld omdat Jesus sou weggaan, en mense is oor baie dinge ontsteld of onrustig. Mense in die COVID-tyd is hulle baie ontsteld oor 'n klomp goed wat gebeur. Maar mense is ook ontsteld of onrustig oor geloof en oor verskillende godsdienste. Ja, sommige ouers ontstel dat hulle kinders gekonfronteer word by die skool met verskillende godsdienste. Jong mense is ontstel dat hulle dalk gespot word omdat hulle glo Jesus as enigste verlosser. Grootouers is ontstel omdat hulle kleinkinders dalk nie meer glo nie. En getroudes is ontstel oor 'n lewensmaat, oor 'n huweliksmaat wat dalk anders as hy of sy glo. En die vraag is, wat maak ek en jy met hierdie ontsteltenis? Belangrik is dat ons dit met medegelowiges sal deel, maar ook vir Jesus dit sal sê. En dis ook belangrik om seker te maak wat ek en jy self glo. Wat glo jy oor Jesus Christus? Glo jy in die hemel? Glo jy dat Jesus Christus die enigste pad na die hemel is?
Ons lees hier in vers 2, in die huis van my vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het, ek gaan dan vir julle plek gereed te maak nie. Hier word baie duidelik gesê, in die hemel is daar plek vir ons allemaal. Die hemel is nie net 'n plek vir 'n paar uitverkorenes nie. Nee, die hemel is 'n plek vir allemaal. Ons weet dat die Jehovah getuies glo dat daar net 144.000 mense hemel toe kan gaan. Maar ons as gelowiges glo dat daar is plek vir allemaal. Ja, daar is plek vir die moordenaar in die kruis saam met Jesus. Daar is plek vir Saulus wat die kerk van Jesus Christus vervolg het. Daar is plek vir die Romeinse soldaat by die kruis wat gesê het, waarlik, hierdie man is die seun van God. Daar is ook plek vir jou wat dink dat ek nie goed genoeg vir die hemel is nie. Vir jou wat ook onseker is, ook oor geloof. En die vraag is, wat glo ons? Gaan allemaal hemel toe? Wie gaan hemel toe? Wat onderskei die Christelike geloof van enige ander geloof of godsdienst? Is dit die 10 gebooie? Is dit ons een baie bekende leier het, wat wonderwerk gedoen het? Is dit ons heilige boek, die Bybel? Die meeste godsdienste het ook een waardestelsel soos die 10 gebooie. Of het ook een bekende leier wat in die wereldgeschiedenis geleef het? Of het ook een heilige boek of heilige boeke? Wat maak die Christelike geloof uniek? Die Christelike geloof is uniek omdat ons glo dat ons onsself nie kan red nie. Nie deur ons eie geloof of rituele of eie verstand of ons eie goeie dade nie. Vers 6 sê baie duidelik, Jesus sê ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Ook in 2 Timoteus 1 vers 5 tot 6 lees ons, daar is immers net een God. Daar is net een middelaar tussen God en die mense, die mens Christus Jesus, wat homself as 'n losprys vir almal gegee het. Ja, die Bybel sê baie duidelik dat Jesus Christus die enigste weg is, die waarheid in die lewe is, daar slegs net een middelaar is. Nou, ons hoort in die Bybel en sommige mense kan dalk vir jou vra, maar maak dit sin? Is dit logies? Nou, ons besef dat geloof is nie net 'n kopding nie. Geloof het ons geleer ook is kennis en vertroue. Hebreërs sê baie duidelik, geloof is ook in dinge wat ons nie kan sien. So daarom geloof is ook om net my leë hande na God uit te steek en sê, Here, wees my genadig. Maar as ek weer mooi dink hieroor, dan maak het vir my sin. Dit is toch logies. En elke keer as ek teleurgesteld is oor my eie lewe waar ek dalk vir God of mense teleurstel of nie God se wil doen nie, dan besef ek, ek kan myself nie red nie. Ek het vir Jesus Christus nodig. En elke keer as nie gelowig is, die kerk beskuldig en sê, julle is net 'n klomp skyn heilige kerkmense, dan besef ek weer, ons kan onsself nie red nie. Ons het vir Jesus Christus as enigste middelaar nodig. Dan maak het vir 'n mens sin. Ek gesels 'n klompe jaar gelede met 'n jong man oor sy geloof. En hy kom agter dat hy glad nie glo in Jesus Christus as verlosser nie. Want hy sê hy het nie net vir Jesus nodig nie. Hy dink hy is goed genoeg in homself en hy was 'n baie intelligente man ook. Hy dink ook dat hy met sy verstand 'n klomp dinge kan uitwerk. So hy besef nie eintlik dat hy vir Jesus Christus nodig het nie. In die Bybel is baie duidelik dat Jesus juis aarde toe gekom het vir sondaar mense soos ek en jy, vir brose mense. Daarom sê die Bybel baie duidelik in Romeine 5 vers 8, maar God bewys sy liefde vir ons juis hier dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. God wag nie dat ons eers goed moet wees nie. Nee, hy sê ek is vir jou lief, net soos wat jy daar is as 'n gebroke sondaar. Ons het van mekaar gesê dat ons glo dat Jesus Christus die waarheid is, die enigste weg na die hemel is, dat die enigste middelaar is. En sommige mense sal vir ons sê, maar dit klink 'n bietjie arrogant om te sê dit wat jy glo is die waarheid. Dis nie maar jy van mekaar sê, ag, daar is verskillende paaie na die hemel toe nie, of alle godsdienste is gelyk. Nou die vraag is, wanneer is iemand arrogant?
Niemand is arrogant wanneer hy of sy dink hy is beter as ander. Of nie respek het vir ander mense nie. Of hoogmoedig so van bo af vir ander mense kyk. Ons sê juist as gelowiges, as christene, dat ons nie goed genoeg is nie. Dat God se liefde en genade vir ons genoeg is en juist daarom wil hy vir ons ook een redder en verlosser wees. En daarom mag ons maar in liefde sê wat ons glo. Ons respekteer nog steeds die ander persoon. Ons dink nie ons is beter as hy sê nie. Ons mag maar verskil. En die Bybel leer vir ons, ons mag met vrymoedigheid ook sê wat ons glo. Elke dag hoor ek dat mense vir my kom sê wat hulle glo, verskillende sake. Persone kom sê dat hierdie is die belangrikste of die beste motor. Ander kom sê, maar hierdie sportspan is die beste. Ander kom sê, die kunstwerk glo ek is die mooiste. Ja, mense het verskillende opinies en kom baie, baie duidelik sê wat hulle glo, verskillende sake. Maar toch is ons huiwerig om te sê wat ons glo oor God. Of huiwerig om te sê dat Jesus die enigste weg is. En daarom moet ons ook maar eerlik met mekaar wees. Elkeen van ons wat 'n opinie het, elkeen wat sê ons glo iets, as ons dit sê, dan is ons 'n bietjie eksklusief. Ons sluit ander mense uit. Die Christen wat sê, ek glo Jesus as die waarheid, sluit dalk ander mense uit. Die ateïs wat sê, daar is nie 'n God nie, is ook eksklusief. Die mense wat sê, alle godsdienste is gelyk, is ook eksklusief. En daarom, elke opinie wat ek het, kom sê ek, dis wat ek glo. En ons mag maar met vrymoedigheid ook deel wat ons glo. Nie met arrogantie nie, maar met 'n vrymoedigheid en 'n liefde en 'n deernis ook vir ander. Ons het gelees in Johannes 14 ook van Thomas wat vir Jesus vra en Thomas wat ook sukkel om te glo, Thomas wat getwyfel het. Nou dalk is daar iemand wat vandag inluister wat sê maar ek twyfel, ek sukkel om te glo soos jy. Tyd gelede het iemand ook vir 'n vriend van my gesê, "Wie jy, ek glo nie so maklik soos jy nie. Ek sukkel maar 'n bietjie." Ons mag ook maar soos Thomas daai vraag na Jesus bring. Jesus het nie vir Thomas weggejaag of beskuldig nie. Jesus het 'n pad met hom gestap. En Thomas het op die ouend geglo omdat Jesus persoonlik 'n pad met hom gestap het. Jesus het sy hand gevat en ook sy hand in sy hand gesteek en gesê, voel die merke van die spykers, ook in die sy gesteek. Hy het 'n pad met hom gestap en so het Thomas ook geglo. En daarom wil Jesus ook 'n pad met jou stap. Gesels met 'n Christen vriend oor Jesus of gesels met een van ons leraars. Ons wil graag ook vir jou bekendstel aan Jesus, sodat Jesus ook met jou 'n pad kan stap. Jy wat dalk sukkel om te glo. Daar is baie vrae wat mense nog het en as ons so met mense gesels is daar baie keer mense wat vra nog wat nou van iemand wat nog nooit die goeie nuus gehoor het nie. Wat gebeur met daardie persoon? En baie keer by doopgesprekke dan vra jong mense daai vraag wat gebeur met 'n babietjie wat nog in 'n huis groot word wat dan nie gelowig is nie. Nou daar's altyd drie dinge wat ons moet onthou as hierdie vraag in ons hart opkom. Die eerste ding is ek het self gehoor, wat glo ek? So ek ken die goeie boodskap, wat glo ek? Die tweede ding is, daar's ander mense wat nie gehoor het nie, wat gaan ek doen wat self dit glo om hulle daarvan te vertel? En die derde ding is, ek kan bekommerd wees oor ander mense, maar dis nie my werk om ander te oordeel nie. Ek laat die oordeel in God se hande. En daarom, ek kan maar net getuig oor wat ek glo. Elkeen van ons word opgeroep om te getuig, om met ander mense te deel. 'N man wat glo dat 'n spesifieke motor die beste motor is, wil het graag met sy vriende deel. 'N ma wat glo dat daardie skool die beste skool is, wil het graag met haar vriendinne deel. 'N tiener wat glo die selfoon wat hy besit die beste is, wil het graag deel met sy maats. 'N student wat glo hierdie sportspan is die beste, wil het graag deel. En hoekom is ons so huiwerig om oor Jesus te praat? Ons met vrymoedigheid deel ons wat ons glo oor ander dinge, maar ons kan ook maar met vrymoedigheid ook deel wat ons glo Jesus Christus. Ons gaan nie iemand met ons argumente oortuig nie.
Ons kan maar net getuig, dis Jesus wat deur sy Heilige Gees ook mense sal oortuig. Soos wat hy vir Paulus kon oortuig, oor die moordenaar in die kruis, oor die soldaat by die kruis. En daarom, ons kan maar net getuig dat Jesus die weg en die waarheid en die lewe is. En ek as predikant is bevoorreg, my kollegas ook, om talle getuienisse te hoor van wat mense oor Jesus deel. Ook in die COVID-tyd, die afgelope week, ook talle getuienisse wat mense getuig wat Jesus vir hulle in 'n oomblik van nood beteken het. Hoe Jesus vir hulle gehelp het en vrede gegee het en krag gegee het en wysheid gegee het. Ja, selfs mense wat onvrede gehad om te sterf, wat getuig het Jesus vir hulle vrede gegee het om te sterf. Ook vrede om te weet, ek gaan hemel toe. Ook vrede wat Jesus ook mense vry maak van verskillende dinge. En baie keer wil ons stry met mense. Ons wil argumente gebruik. Wie van julle het al met Jehovah getuies gestry, sommige getuie vir ure stry jy en jy kom nêrens nie. Maar op die oomblik kan jy maar liewerste net getuig van wat Jesus vir jou beteken. Dan kan mense nie met jou stry nie. As jy getuig van wat Jesus vir jouself beteken, dan deel jy dit met ander. Getuig daaroor. Die Bybel gee vir ons ook baie praktiese raad in Kolossense 4 vers 5 tot 6. Daar staan in die boodskap vertaling: as julle met mense te doen kry wat nie Christen is nie, moet julle hulle veral goed gedra. Gebruik elke oomblik om 'n positiewe invloed op hulle uit te oefen. Dit moet ook altyd vir mense lekker wees om julle te gesels. Na elke gesprek moet hulle voel dat dit die moeite werd was. Hier is baie praktiese raad wat vir ons help as gelowiges om te kan getuig, om in liefde en deernis ook met ander mense te kan praat oor Jesus as die weg en die waarheid in die lewe. Ons mag dit maar doen. Die Bybel roep ons op. Nie met arrogansie nie, maar met liefde, met respek, met deernis. Ek sluit af. Ek het reg aan die begin vertel van die parlement van wêreldgodsdienste en ook van die joernalis met wie ek gepraat het. En sy vertel vir my, sy sê, by enige ander kongres of konferensie is die diner of die saam eet gewoonlik die hoogtepunt van so 'n kongres. Ja, vir my altyd lekker om ook dan saam met ander mense te eet en saam as waar ook feest te vier. Maar die joernalis vertel dat op hierdie parlement van wêreldgodsdienste kon hulle nie saam eet nie. Want elkeen het 'n verskillende geloof oor kos. Die een eet halal, die ander eet kosher kos, die ander eet glad nie vleis, die ander eet weer vleis ensovoorts. En hulle kon nooit saam eet nie. Ons as gelowiges bevoorreg. Ons mag maar saam met ander eet. Ook mense wat anders te glo as ons. Jesus het self vir ons die voorbeeld gestel. Hy het tyd spandeer met mense, in hulle huis gegaan, saam met hulle geëet, saam geluister wat hulle sê en ook in liefde gedeel oor die waarheid gepraat. Kom ons help mekaar. Kom ons reik uit ook na ander mense. Kom ons eet saam met hulle, luister na hulle, kuier by hulle. Dis wat Jesus gedoen het. Ek wil graag ook vir Jesus volg in my eie lewe. Amen. Ek wil in die gebedstyd, wil ek eers net 'n tyd van stilte gee. Sê vir die Here wat jy glo. As jy dalk nog vrae oor geloof het, dat jy ook dit vir die Here sal sê. So gee eers 'n tydjie van stilte wat jy vir die Here kan sê wat jy glo. Ook kan bely wat jy glo oor hom as die waarheid. 'n Tyd van stilte. Dankie Here dat ons ook in U kan glo as die weg en die waarheid en die lewe. Dankie dat U self kom bekend maak het ook op aarde. Dat U ook fisies aarde toe gekom het. Dat mense dit kon opteken, daarvan vertel. Dat U die hele gang van die geskiedenis ook beïnvloed het, Here. Dankie dat ons ook weet, U is die ware middelaar, die ware Messias. Ons kom bid ook vir mense wat nog nie hierdie boodskap gehoor het nie, ook mense wat dalk sukkel om te glo. Gebruik ook vir ons as getuies om te getuig oor U is die waarheid.
Ons vra dit in die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen. Ons wil ook kans gee vir mense om self hardop te kan getuig. En daarom kan julle ook op die skerm kyk en saam dalk hardop as familie, as gesin ook die geloofsbelydenis hardop sê saam met die mense. Dis wat ons glo oor God ter enig. Ons glo. Ons glo. Ek glo. Ek glo. Ek glo in God die Vader. Die Almagtige. Die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus. Sy enige gebore seun. Ons Heer. Ons Heer. Wat ontvang is van die Heilige Gees. Wat gebore is uit die maag Maria. Wat gelei het onder Pontius Pilatus. Gekruisig is, gesterf het en begrawe is. En ter hulle neergedaal het. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode. Wat opgevaar het na die hemel. En sit aan die regterhand van God. Die Almagtige Vader. Van waar hy sal kom om te oordeel. Die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo. Ek glo. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk. Die gemeenskap van die heiliges. Vergifnis van ons sondes. Die opstanding van die vlees. En die ewige lewe. En die ewige lewe. Amen. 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 Ook juist omdat ons glo, wil ons ook geld gee. So baie keer verstaan nie gelowiges nie, hoekom ons bereid is om op te offer en om geld te gee. En juist omdat ons in Jesus as verlosser glo, wil ons ons geld ook gebruik. En daarom, op die skerm wys daar die verskillende maniere waarop jylle ook 'n bydrae kan maak. So dat ook meer mense ook vir Jesus as die waarheid kan leer ken en ook 'n verskil kan maak. Ons wil voor ons die seën uitspreek ook voorbidding kom doen vir ons projek van die dag, die Kangaroo projek. En daarom kom ons bid spesifiek vir die saak. Jy is welkom om ook na die tyd die spesifieke getuienis video ook gaan kyk. Kom ons bid vir die saak. Here, baie dankie dat ons ook bevoorreg was om ook vandag ook die woord te hoor, ook nou bevoorreg was om ook 'n geldjie te kan gee vir die uitbreiding van die koninkryk. Maar dankie ook, Here, dat ons kan kom bid vir die uitreikprojekte ook van ons gemeente. Ook vandag spesifiek vir die Kangaroo projek, Here. Ons bid vir Karen Alheid, die projekleier, vir Werner en Tanya Schultz en ander betrokke by die projek, Here. Dankie dat jy op so 'n manier hierdie projek gebruik waar ook klein babietjies ook versorg en gehelp word. Here, ons kom bid vir elke ouer wat help om 'n babietjie te versorg voordat hy of sy aangeneem word. Asseblief, Here, mag hierdie babietjie soek in huise groot word wat hulle leer en hoor van U as die weg en die waarheid in die lewe. Ons vra dit in die naam alleen. Amen. Juis omdat ons glo dat daar enige God, wil ons ook graag sy seën ontvang. Vandag het iemand gesê hy kom ook die erediens inskakel, omdat hy ook die seën wil hoor. En ons leef in 'n moeilike tyd. Die Here ook as die waarheid wil ons kom seën. Mag die genade van ons Jesus Christus, die liefde van God, en die gemeenskap en krag van sy Heilige Gees, by julle elkeen wees, om die waarheid te glo, en die waarheid elke dag te leef. Amen.